Goeiemôre, ons is weer hier by die altaar. Wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend net ons dankbaarheid teenoor die Here op die altaar te sit. Ons sit geen vleise op nie, ons slag niks nie. Soos wat daai vlam brand, bring ons ons dankies en ons sê dankie Here ons God. Die God van Abraham, Isak en Jakob. Die God wat hemel en aarde gemaak het. Die God wat daar is vir my en vir jou. Die God wat ons voorsien, die God wat met ons is, die God wat sy hand, sy uitgestrekte arm oor ons het, die God wat ons voorsien en die God wat ons genadig is, die God wat ons liefhet. Ons kom vanoggend, o Here ons Heer, U die almagtige Abba Vader. Ons kom vanoggend om dankie uit die diepte van ons hart, dankie te sê vir alles wat U doen, vir alles wat U ons gee, vir alles wat U ons gee. Here, ons kom net vanoggend nog meer en meer dankie sê en nog meer. Here, soos hierdie vlam brand hier agter my, dat ons dankbaarheid sal brand en sal sê dankie Here. Dankie vir U goedheid, U guns, U genade, U barmhartigheid, U liefde, Here. Dankie vir wat U doen in ons lewe. Dankie Here vir elke dag, elke sekond, elke moment. Dankie vir die voorsiening. Dankie Here dat U met ons is, dat U ons nie begewe en verlaat nie. Dankie Here vir 'n warm bed om in te slaap, 'n dak oor ons kop, klere aan ons liggaam, kos op die tafel. Dankie Here. En skoene aan ons voete. Here Vader, dankie vir U, o Here, wat God is, wat trou is, wat regverdig is, wat die Here is, wat daar is. En Here, dankie ook vir ons families. Dankie vir Here vir my vrou. Dankie vir haar wysheid, haar kennis, haar insig. Dankie vir haar liefde, haar omgee, haar menswees. Dankie vir haar talente. Here Vader, dankie ook vir ons kinders, ons kleinkinders, ons agterkleinkinders. Dankie dat U ons almal behoed en bewaar, beskerm. Dankie Here dat U met ons is elke oomblik. Dankie vir ons almal se gesondheid, Here. Here, dankie dat U ons bewaar. U trou is. Ja, Here. Dankie ook vir my skoonma. Dankie Here vir my susters, Here, vir hulle liefde. Here, dankie vir hulle kinders. Dankie vir hulle kleinkinders. Dankie Here vir U wat God is. Dankie dat ons net vanoggend nog meer en meer dankie kan sê. Nog meer en meer rede het om dankie te sê. Om te sê Here, dankie vir alles wat U doen. Dankie Here dat U trou, regverdig is, die Here is, dat U daar is, die God van Abraham, Isak en Jakob. Here, dankie. Dankie en nogmaals dankie. Dankie Here vir elke dag. Elke dag wat ons opnuut gevul kan wees met U. Opnuut 'n verhouding met U kan hê. Opnuut ons vreugde, ons dankbaarheid in U te kan hê. Dankie Here dat U daar is vir ons. Here dat U nooit te besig is nie. Here, dankie vir elke oomblik, elke sekond, elke moment. Here, dankie vir die internet. Dankie dat ons mense kan bemoedig net om dankie te sê. Here, dat ons nie net dinge van selfsprekend sal aanneem nie, maar sal weet dat dit U is wat God is. Dat U is wat die sorg dra, dat dit U is wat voorsiening doen, Here. Here, dankie. Dankie vir U goedheid, U guns, U genade. Dankie Here dat U daar is. Here, dankie ook vir die huis van samekoms. Dankie Here vir die gemeentes, vir die lidmate. Dankie vir elkeen wat hier is. Dankie vir elkeen wat by die bediening staan. Dankie vir die Kom Saam platform waar ons bid vir die siekes, bid vir ons broers en susters, waar ons getuienis en lewens lewer vandag. Môre weer worship en prys, Here. Dat ons dit kan doen op die lig, Here. Here Vader, dat ons die tyd sal uitkoop met U, in U. En Here, dankie vir elke tree wat U saam met ons is, elke moment, elke sekonde. Dankie vir alles wat U doen. Dankie selfs vir die deure wat U so styf toemaak, waarvan ons eers bewus is nie. Here, dankie. Dankie dat ons weet, Here, ons God is lewendig. Ons God is daar. En Jehovah is sy naam, Yahweh, ons Vader, Adonai, King of the Universe, God van Abraham, Isak en Jakob. Here, dankie dat U ons toevlug is in hierdie dag. Dankie Here vir alles wat U doen. En Here, dankie dat ons dit vanoggend weer kan besef. Die koms van Jesus is so naby en ons leef in die eindtyd. En Here, dat ons sal gereed wees wanneer die Meester kom, dat ons saam met die Meester sal wees in Jesus naam. Here, dankie in die wonderlike naam van Jesus Christus. Dankie Here. Selfs Here, waar nie U ons voorsien van kos, maar selfs vir die diere ook. Here, selfs my honde, selfs vir die voëls van die hemele. Here, U voorsien aan hulle. Here, ek wil net dankie sê. Dankie sê vir U grootheid, U besorgdheid, U liefde, U vreugde. Here, daarom kan ek nie stil wees nie. Daarom kan ek net nog meer en meer dankbaarheid aan U bewys. Dankie, Here. Here, ek wil net kom dankie sê uit die diepte van my hart, want Jesus, U is goed vir my. Heilige Gees, dankie. Vader, dankie. Here Vader, nogmaals dankie. Dankie vir selfs dinge wat ek net van selfsprekend aanvaar en nie die goedheid van U raak sien. Maar dankie daarvoor. Dankie Here, in die magtige naam van Jesus Christus van Nasaret. Dankie Here. Glory, halleluja. Amen en amen en amen. Mense moet nou nie ophou dankie sê nie. Hou aan dankie sê. Jubel en juig in die Here. Vind jou vreugde. Vandag gaan 'n goeie dag wees en deur die loop van die dag gaan ek my getuienis doen. Julle kan hom later luister op Facebook. So ja. Tot dan, wees geseënd, wees gegroet en van my kant af gaan ek nou sê shalom julle en 'n wonderlike mooi dag en vandag. Hey, dis die dag wat die Here gemaak het. Amen en amen en amen en amen en nogmaals amen en amen. Prys net die naam van die Here. Glorie, halleluja.